Besige sportnaweek in die tonnel, gaan kyk wat gebeur Saterdag en Sondag op die sportvelde internasionaal en ook in Namibië. Groot verskeidenheid, dis die vinnige motors, dit is Saudi-Arabië, MW Welman gesels saam wat kan in die 5de Grand Prix van die jaar gebeur. Engelse Premier Liga, daar's nog 6 wedstryde oor. Val die grootes is Liverpool, hulle 2 wenne nodig om die titel te wen. Hulle speel weg teen Leicester City. Ons hoor wat sy afrigter Arne Slot van Liverpool, ook van Leicester City se afrigter Ruud van Nistelrooy en Manchester United se afrigter Ruben Amorim praat ook oor sy vooruitsigte vir sy volgende wedstryd. En dan op die rugbyveld, altyd lekker die Verenigde Rugby Kampioenskap wat aan die gang is. Al 4 Suid-Afrikaanse spanne wat in aksie is. Ek gaan gesels met Mike Potgieter. Ons kyk wat kan die Sharks doen teen Edinburgh. Die Sharks, die Bulls, eerder het 'n moeilike wedstryd teen Munster. Dis alles wegwedstryde, dan tuiswedstryde vir die Leeu's. Dit is teen Benetton van Italië en dit is in die Kaap. Is die Stormers, hulle het 'n tuiswedstryd teen die Ierse span Connacht en ons hoor ook wat sê die afrigter van Munster. Dit is altyd interessant om te hoor wat sê die afrigter. Hy is bietjie ligtig vir die bulle as ek hom so luister. En dan is daar ook golf, dis sê RBC Heritage toernooi wat plaasvind. Ons hoor wat sê Scottie Scheffler. Hy is 'n man wat die verdedigende kampioen is by daai toernooi. Ons sal hoor wat hy ook sê. Daar's tennis wat ons vinnig ook gaan noem. Dit is die Barcelona Ope. Ons sal hoor wie's nog daar in kontensie wat die naweek moontlik kan wen. En dan Namibië is daar ook lekker sport. Daar's veral oopwater swem. So skakel in, luister wat se oopwater swem daar alles by Swakopmund is vir alles mense nou vir die vakansie so draaitjie daar ry. Gaan kyk hoe die manne daar in die oopwater swem. En ook Namibië se onder 20 rugby span is ook in aksie. Dit alles in die tonnel hierdie naweek. Hier Vrydag skakel in, lekker sport op in die tonnel.